Daar's hy, regstreeks van die Standard Bank Klankbank af het ons vir Peer en vir Attie van Valtra. Hulle standnommer is C27. Valtra standnommer C27, Peer en Attie. Peer, vertel ons bietjie van Valtra. Ek weet julle doen trekkers en so aan, maar wat behels Valtra? Watse dienste lewer julle alles en wat kan die boere daar by julle standplaas C27 verwag en sien? Ja, ons is in die mark. Ons doen maar implemente vir die boere, trekkers, implemente en ons doen aan ons opvolgwerk vir bystandwerk en daai tipe goed van Valtra se kant af. En ja, ons is die hele land vol. As jy nou praat van bystandwerk en dan praat jy nou van dienste of soos in die velddienste om trekkers se diens en so van, met ander woorde, ek neem aan julle diens dan op die boer se plaas by sy besigheid. Dis korrek, ja. Ons kom van Parys af en ons diens die diere van op hulle plaas met hulle toerusting. Goed, en as jy praat van implemente, dan praat jy van al die implemente wat op die Valtra trekker pas, of wat bedoel jy met implemente? Ja, ons doen van snytoerusting af, baaltoerusting, ripwerk, diswerk, allerhande. Ons doen die hele bedryf vol wat ons het. Goed. As 'n boer van julle implemente of van julle trekkers en so wil koop, doen julle inruil van ou implemente, doen julle inruil van tweedehandse trekkers? Kan die boer by julle byvoorbeeld dan kom aansoek doen vir finansiering dat julle hom deur daai hele proses help? Is dit 'n tipe diens wat julle lewer? Ja, inruiling goed doen, hanteer ons baie goed van implemente en van trekkers. Finansierings doen ons nie regtig self nie, want die ouens doen maar by hulle eie banke aansoek. Daar is 'n paar ander maatskappye wat half privaat finansiering ook doen wat ons die ouens kan na verwys. Maar as sulks doen ons nie self finansiering nie. Ons stuur maar die ouens na hulle banke toe en so aan. Goed. Dan ek wil ook net, terwyl ek julle Peer en Attie van Valtra hier by die Standard Bank Klankbank het, wil ek ook dan ook net vir julle baie dankie sê. Julle is ook al van die begin af betrokke by die Wewe Boerebemarkingsdag en julle is eintlik al 'n huishoudelike naam hier so by die Wewe Boerebemarkingsdag en is ook altyd 'n riem onder die hart om altyd met 'n maatskappy besigheid te doen en jy weet hulle het ook oop hand wat hulle weer teruggee in die gemeenskap waar hulle hulle besigheid vandaan doen, en daarvoor wil ons ook vir julle baie dankie sê. Sê gou vir my, waar kan mense Valtra in die hande kry as hulle met julle wil besigheid doen, behalwe nou hier by julle standplaas vandag? As iemand julle wil kontak of hulle wil dalk julle in die hande kry om met julle te praat oor trekkers en so voort, waar kry julle in die hande? Jong, die maklikste ouetjie Peer is die ou wat hierdie area doen vir ons. Op die website ons Valtrek is www.valtrek.co.za, is Valtrek is Valtrac. Daar kan julle al die besonderhede en die goed kry van alles wat ons bemark. So ja, al die telefoonnommers van die verskillende mense is daar op die website. Myself en dan, soos ek sê, al die salesmen wat betrokke is. Takke wat ons het op hierdie stadium is Pietermaritzburg, Lichtenburg, Bethlehem, Parys en Middelburg. Dis ons eie takke en dan is daar 'n paar agente wat ons deur goed ook bemark. Daar sê, sê vir my Attie, gaan julle môre enige demonstrasies doen by die demo dag om van julle implemente of trekkers of so daar 'n bietjie te demonstreer of iets? Nee, ongelukkig môre nie by die demonstrasiedag nie. Op die stand het ons wel 'n ding wat ons kan demonstreer, APV's soos ons hom noem, wat verskillende saad en goed kan saai en strooi. Maar nee, van hierdie jaar nie, ongelukkig nie, vir die demo dag het ons nie goed gebring nie. Goed, so daar sê, daar hoor julle dan van Attie en Pera van Valtra. Gaan maak daar by hulle standnommer C27 gedraai. Gesels gerus daar met Peer en Attie en hulle staan reg daar om julle te ontvang en hulle kan ook vir julle daar 'n paar demonstrasies van dit wys wat hulle daar op die standplaas beskikbaar het. En dan wil ons vir julle alle sterkte toewens vir die jaar wat voorlê, vir die res van die jaar, en ons hoop om julle volgende jaar weer eens hier by die Wewe Boerebemarkingsdag te kan sien. Dankie. Dan wil ek net van Valtra se kant af dankie sê dat ons weer by julle kon gewees het. En baie dankie. Baie dankie, alle sterkte vir julle.